mens kry maar altyd daai boodskapies. Ja, maar dit is maar deel van die bedryf, nie? Ja, dit is. Dit is, ek lag maar net daaroor. Luister, so op daai noot, is jy nog gelukkig getroud met Rikus? Hoe gaan met hom? Baie, ek kan nie glo, dit is nou 3.5 jaar wat ek en hy getroud is nie. Ek kan nie glo, mense, as mense my vra, dan is ek so, ja, ons... Dan kan ek kan self nie glo, ons is 3.5 jaar al. Dit voel vir my soos of ek 2 maande getrek het. Wie van julle twee is die moeilikste? Seker jy? Nee. Ek sê gedink is jy. Rikus is die moeilikste. Is dit? Dis 'n grap. Ag ja, hy is maar 'n man. Mans is maar moeilik. Dis maar lelik daai. Hoorie nie, is so lekker om jou terug te hê en ek is baie bly dit gaan goed. Dan nog nie kinders nie. Is die musiek nou nog eers daar? Kinders nie, ons wil natuurlik graag kinders hê, maar ons het besluit om so 'n bietjie te wag. So ons het nee, nog nie probeer nie so. Vir so 2 jaar, amper 3 jaar was jy bietjie stiller geweest in terme van nuwe vrystellings. Uiteindelik is jy terug met 'n splinte nuwe album, 'n beautiful cover, beautiful werk op hom gedoen. Weet jy, dit is so lekker as 'n ou 'n produk vashou soos die en jy kan hoor die kwaliteit is reg en die kwaliteit lyk goed. As jy nou terugkyk, hier is net vir interessantheid. Het jy baie gegroei, jou stem en hoe jy geklink het, miskien van Trek London toe tot nou? Definitief. Ek meen, ek dink as jy met jou eerste serie begin, dan is jy baie onkundig, as ek daai woord kan gebruik. Jy weet van niks nie, jy dink jy weet, maar jy weet eintlik net mooi niks. En so, 'n mens groei maar, mens groei in jouself en 'n mens, en weet jy wat het ek geleer, dat... Ek het, my vorige series het ek musiek gemaak wat ek gedink het mense wil hoor. Ja. Yeah. Waar nou maak ek musiek wat in my hart is en dit That's werk it. Baie beter as so, wat die mense het anders. So baie mense het, baie kunstenaars het die approach wat jy nou het en ek het nou selfs Marley Jackson nog gepraat en hy sê, weet jy wat, ek maak nie meer musiek sokkie bokkie liedjie omdat dit wat die mense sê, ek maak waarvan ek hou en dis wat jy nou is. Jy het jouself so gevestig in die mark. Maar luister, het jy nou al 'n paar keer gedink al ek is klaar met die bedryf en die bedryf is hard. Dis nie meer wat dit was nie, né? Ja, die bedryf is baie hard. Weet jy wat? Ek was al 'n paar keer baie demotivate as ek die Engelse woord kan gebruik. Mm. En dit gebeur maar. Jy kom op 'n punt wat jy voel, hoekom doen ek wat ek doen? Ja. Maar ek het nog nooit gevoel ek wil opgee nie. Mm. Nee, ek het nog nooit Nee, ek dink as hierdie serie nie werk nie, dan gaan ek maar opgee. Dan sal ek maar 'n juffrou word op fiets. Dis 'n goeie juffrou maak, nee, ek dink jy sal. Luister maar nou, kan ek jou vra, hoe hanteer 'n mens, hoe hanteer jy kritiek? Want dis jy 'n lekker ding. Kyk, vir ons by die radio, ek hoor op 'n daaglikse basis van gereelde mense, jy hoor nie op radio nie 13 jaar later. Hoe hanteer jy kritiek? Mense vir jou sê, hoor, jy kan nie regtig sing, Elisa. Ek het daarom nog nooit dit gekry nie. Moet ek dit vir jou inbox hou? Stuur jy gaan vir my inbox. Nee, weet jy wat, ek het al baie ander kritiek gekry, wat ook lelike kritiek is, maar ek denk een mens vat het maar van wie af het kom, en as een mens gaan kyk na die hoeveelheid mense wat vir jou lelike kritiek gee, teenoor die hoeveelheid mense wat vir jou opbouwende kritiek gee, is dit rarig werelde uit mekaar uit, en ek denk jy moet fokus op die goeie, en as iemand talk vir jou sê, jy's ek weet nie, vet of lelik of iets, ek weet nie, dan moet die mens seker maar kyk of jy kan werk aan jou gewig, maar as iemand nou sê, jy kan nie sing nie, ek meen, wat moet jy dan nou daar doen? Ja, soos om so. Dan vat jy het maar van wie af het kom. In 'n Afrikaanse muziekbedrijf, wat werkelijk waar vol goeie liedjes die is, as die is al baie goeie songs, hoe moeilik was het vir jou om een album in mekaar te sit, met goeie songs op, en hoe moeilik is het om te skryf oor songs vandag, en oor goed te skryf, want alles is al gedoen, ja. Ek dink die resep wat vir my gewerk het hierdie keer is, ek het rarig gegaan en soos ek gesê het, ek het nie gaan sit en gedink wat gaan mense wil hoor nie. Ja, ja. Ek het gaan sit en gedink wat gaan aan in my hart. Ja. Wat voel ek in my hart? Wat maak my kwaad? Wat maak my gelukkig? Wat maak my hart seer? Wat hoop ek vir ander mense? Soos Dans op jou eie is een van die liedjies wat ek geskryf het en dit gaan spesifiek oor mense wat verwag van jou om in hierdie sekere boksie te pas, waarin almal pas. En jy moet nie, want ek glo elkeen se uniekheid is wat hom so amazing maak en die Here het almal anders gemaak. En as jy dit kan vind en kan strewe daarop en dit kan develop, as ek die Engelse woord kan gebruik, dan is dit net soveel meer amazing, dan vind jy jouself en die lewe is net soveel makliker. So ek het rarig gegaan en
gaan sit en gaan dink, wat wil ek vir die mense vat? Wat wil ek hê mense moet hoor? Sê maar eintlik jy nou kom 'n bietjie van 'n mooi storie uit hierdie album uit. Verklik jy 'n bietjie van jouself ook? Ja, definitief en ek dink dit was wat vir my so lekker was van die album is dat ek van myself my geheime op papier kon sit, maar op so 'n manier dat ek nie die hele storie vir die mense weggee nie. Het hulle nog so 'n bietjie wonder waaroor gaan hierdie liedjie nou eintlik? Hoorie, en dan vat 'n slukkie koffie gou as jy wil. Jy kan intussentyd gaan op Facebook, like jy bladsy Lisa Bronner, sy is op Facebook beskikbaar, sy is ook op Twitter is @LisaBron, né? Ja, net Lisa Bron, ja. Okay, met Lisa met 'n Z. Yes, ja. Tussen jou en Enriques by die huis nou. Is julle redelik eerlik met mekaar? Sal hy vir jou sê hoor jy net daai klinkie lekker op haar liedjie nie, is dit? Hy is baie eerlik met my, want ek dink as hy nie eerlik, kyk hy wil nie skaam kry vir my nie. So hy sê, ja, dis my vrou, ja, ek wil jy sê. So hy sal baie eerlik wees met my. En dit was vir my die grootste skok van my lewe, toe ek hierdie CD na hom toe vat. Ja. En vir die eerste keer, vandat ek my man ken, vir die heel eerste keer het hy vir my gesê, hy kan nie glo wat hy hoor nie. Dis vir hom internasionale kwaliteit. Wow. Hy is baie trots daarop, die liedjies is baie sterk. Mm. En vir die eerste keer kan hy daaroor praat. En so, ek meen, my ander goed het hy maar net... So halve geval van jy druk sy jou hand teen sy voorkop, jy koers my liefie. Ek het rarig, ek het vir hom, ek kon nie glo. Ja. Maar weer eens het hy vir my gesê, dis omdat... dit jy is, ja, verstaan, ja. Dis jy wat geskryf het, dis jou hart wat daarin is, jy het regtig hard gewerk, ek meen, ek en Jake, die producer, het saam in die studio gesit, ek het vir hom gesê wat ek voel, hoe ek voel, wat ek dink, en ons het koppe by mekaar gesit, so ek is regtig, regtig baie trots op die album. Kom ons luister na een van die songs van die album af, ek sien jy het It Must Have Been Love gedoen, is dit die Oud Rock Z song? Ja! Hoe kom, is dit een van jou favorites? Ek is mal oor Rock Z, en ek wil eintlik lank al Rock Z tribute, as ek het so kan noem, opgeneem het. Ja. Maar, ek dink nie, een mens moet eintlik Rock Z sing. Moet nie gaan pieta op, want hulle, want hulle is regtig briljant. Ja. Maar, ek het met shows, omdat ek so groot Rock Z aanhanger is, het ek besluit, ek gaan dit glad nie soos hulle doen nie. Ja. So, ek gaan net akoestiese gitaar, baie stadiger, jy weet net, meer akoestiese weergawe doen, en ek het dit op die shows begin doen, en die mense het my kom vra, asseblief, waar is hierdie liedjie op 'n awesome, serie? Ja. En toe het ek besluit, wel, ons het aanvanklik eers eintlik 'n ander liedjie gehad, wat ons wou opsit, maar die navraag vir dit was so ongelooflik, dat ons toe besluit het daarop. As ek kom by die opname, ek het net gesit en dink, as ek kom by die opname van die songs, is daar 'n party daar wat jou stem net nie so lekker saamwerk soos ander daar nie? Ja. Is dit? Ja, ek het die een dag ingegaan studio toe om te record en ons het die hele dag uitgesit daarvoor. Ja. Want ons het gewerk op so 2 liedjies per dag. Ja. As het nou goed gaan, jy weet afhangende. En ek het ingegaan en ek het die eerste 2 note gesing en Won het net vir my gesê, ja, asseblief gaan huis toe. Ek weet nie wat soek jy nie. So, jy is glad nie reg vandag wow, nie. Jy kan nie geloof ja, nie. Ja, mens kry regtig daar wat jou stem net nie. Net die saamwerk. Dan voel jy al of jy kan nie sing. Hoor jy nou, okay, kom ons vat eers 'n breek, ons praat te veel. Okay, wanneer gaan ons luister? ek weet nie, miskien moet ons maar, ek is baie opgewonde oor die nieuwe musiekvideo, wat een van die dag gaan uitwees, en dit awesome. Is dan natuurlijk ook die nieuwe single, so miskien moet ons maar verlief op die idee. Kom ons het nog gaan, verlief op die idee. Skryfwerk, het jy self geskryf op van die songs? Ja, ek het meeste van die liedjies self geskryf. Jy het nou so vinnig genoem, ja. En ouens wat saam met jou gewerk het, was anders skryf, was het Von Gardner, onder skryf, andere nee? Verlief op die idee is sy liedjie. Ja. Dit was vir my groot voorreg. Hy het vir my 3 liedjies geskryf, wat op die serie is, en 4. My ma was my 4, en dan het... Zwaar hulle sê, ma weet ook alles. Ma weet alles. En dan het ek en hy saam, dit was vir my nogal lekker geweest om saam met hom te sit en te sê, dis die idee wat ek het, dis die woorde wat ek het, jy weet, kom ons sit koppe by mekaar. So saam het ek en Von Gardner 2 liedjies geskryf, en dan die rest is maar myne. Hoorie, en okay, kom ons breek eers, ek yes. het te veel vraag. Okay. Kom ons laat breek, Lisa Bronner saam met ons in die studio, dis so 14 minute voor 12. En al 2.2 Lisa Bronner saam met ons in die studio. Ons praat so lekker van die lig af. Ek so lekker om jou weer terug te hê, man. Waar bly jy? Ons bly in Pretoria. Nou, vir wat kom jy so min hierso? Wat is jou story? O, flip, weet jy hoe ver is dit vir my? In die verkeer. Ek het gesien volgende jy bestuur. Hoe bestuur jy? Alright.
ek bestuur baie goed. Jou ma dink jy so nie. My ma dink niemand kan bestuur. Is dit? Nee, ons Afrikaans vra. Het my man weet ek kan goed bestuur. Skat, kan jy eintlik goed bestuur? So jy is op jou foon of sweet as jy bestuur, nê? Nee? Nee, ek het my kar het Bluetooth, okay. So ek praat maar oor die Bluetooth. Okay, obviously die nuwe album is uit en dis 'n hele vars nuwe produksie. Ja. Baie mooi CD cover, dit lyk regtig goed hierso. Eerlik met algemeen goed. Webadres, waar kan mense jou kry? Facebook, daai tipe dinge, waar kan mense meer inligting kry? Dan gaan ons sommer praat oor die CD op iTunes. Okay, lekker. Ja, mense met asseblief Facebook Lisa Bronner page. Ek weet daar is 'n profiel ook en mense vra my baie, maar ek is glad nie meer aktief op die profiel nie. Ek is net op die page, so asseblief en dit is almal vra my ook, is dit jy wat met ons praat? Ja, dit is ek wat met en praat, ja. So gaan sluit aan by die page, en dan Twitter asseblief, ek gesels meeste van die tyd, maar op Twitter, net Lisa Bron, nie die volle van nie, en dan Instagram ook, as mense dalk bietjie my snaakse foto's wil sien, kan hulle my ook volg ek op Instagram. Ek dink ons volg mekaar op Instagram, so bietjie gaan kyk. Luister, so gepraat, ek weet jy volg my op Twitter, maar het like jy my bladsy of nie? Like ek jou bladsy? Ja, op Facebook. Ek weet nie. Ek weet jy ma doen. Nee, maar weet jy ook wat dit gaan nou hang af of ek nou gaan like. Dink jy moet nou like klik hierso. Want ek like jou ook. Jy sê kom ek gaan like jou. Kom ons like mekaar op Facebook. Ek het nie geweet ek like nie jou bladsy. Ek is jammer daaroor. O, jy sien. Hoorie, alright. Kom by die CD. Ek het so 'n paar van hom weg te gee. So julle kan vir my, ek gaan dit môre doen tussen 9 en 12 en ek moet amper groet. So môreoggend gaan ek hierdie CD's weggee, luister uit daarvoor. Andersins, is die song reeds beskikbaar, is die CD reeds beskikbaar, waar kan mense hom kry? Ja, die CD is uit, hy is in al die musiekwinkels, so mense kan definitief gaan kyk daar, en iTunes ook. Okay, hy wonderlik. Is op iTunes, so die mense wat iTunes het, gaan laai hom daar af. Wat gaan jy, in jou opinie, wat sê jy sê, en ek weet, is moeilik om te voorspel, maar wat is die, wat gaan die groot song van hierdie album al wees, wat denk jy? Lieve ouers, dit is onregverdige vraag. Dit is regtig moeilik vir my, want ek weet nie, ek dink seker maar verlief op die idee, dink ek sal goed wees vir die meerderheid mense, dink ek sal mal wees daaroor, maar die liedjie wat nogal snaaks genoeg baie goed doen wat mense vir my kom sê is daar's twee, en die een is emosioneel. Ja. Nou dit is vir my baie vreemd, want emosioneel is 'n baie anderster klank. Dit is 'n baie internasionale klank. Dit is ook nie 'n dansliedjie nie. So dit is net baie vreemd dat mense baie daarvan hou. Maar ek dink is goed, want dit wys my dat die mark is reg vir iets nuuts. Exactly. Wys my hulle soek iets vars. En dan dans op jou eie ook. Dit is nog ook een wat mense nogal verbaasend baie van hou. Kan ek jou vra waaroor gaan Snap Crackle Pop en waar kom die idee van? Is dit 'n breakfast? Almal vra my dit. Nee, weet jy wat? Snap Crackle Pop, ons het letterlik die ouetjie wat vir my gitaar speel, maar hy is eintlik ook 'n goeie musikant in sy eie reg, is Wikus Botma. Ja. En ons ry toe die eendag op pad na my huis toe van 'n show af of iets. En hy sê toe vir my, want toe het ons Hoeka begin werk, toe het ek begin werk aan die nuwe album en geskryf en wat ek al, en hy is ook 'n baie goeie liedjie skrywer en ek het vir hom gesê, hy moet my asseblief bietjie help. Jy weet net, as hy idees het of wat ek al. Ja. En hy maak toe 'n grappie en sê, wel kom ons skryf oor ontbyt. Ja. En ek dacht toe, ja, ontbyt, hoe skryf mense liedjie oor wors en eiers en spek en jy weet, dis bietjie weird. Miskien later. Toe, ja, toe sê ek vir hom, ja wel, soos wat, jy weet, soos ontbytpap of wat, ek al te sê, ek en hy so gelyk, Snap Crackle Pop. Ja. En ja, so dit is 'n bietjie van 'n lawwe aanslag op die liefde. Soos die liedjie gaan spesifiek oor, kyk, jy kan nie jou dag sonder ontbyt begin nie. Baie mense kan nie, want dan voel jy pap die hele dag en jy is moeg en jy het nie energie nie en daai. So, die liedjie Snap Crackle Pop is maar oor die vrou wat die haar man is soos haar ontbyt. Sy kan nie die dag sonder hom begin nie. Ja, ja. En ja. Ons sal 'n bietjie later definitief daarna moet luister. Wat lê vir jou voor vir 2016 en ek wil gou vir jou vra, het jy nog 'n klompie liedjies ergens in 'n kas wat lê in 'n laai? En my mense het altyd liedjies wat rond lê wat jy gedink het dalk nie goed genoeg is nie, of dalk nog nie die regte tyd is nie, of wat ek al sê. Dis interessant. Ek klomp, ja, ek het nog 'n paar songs wat rond lê. En ja. Het jy al idee gehad vir 'n liedjie en dan het jy nie vinnig genoeg gerekord of nie gesê van vergeet jy dit? Ja, baie. Dit is aardig. Vir alles ek nie bed lê en ek slaap, daai net voor ek aan die slaap raak, dan is jy mos so half
nie, ja. Ek weet nie, jy is nie wakker nie, maar jy slaap nie. Dit sit tussen die twee. Ja, ja, dan het ek al so baie idees gehad, wat ek dan net fysies te moeg is om my foon te vat en dit te record. So en ek het al baie weet jy wat, jy dalk nog 'n paar groot treffers weggegooi daar uit lui wees. Sien jy? Exactly. Ek sal moet minder lui wees. Ek sal moet vroeg gaan. Maar hy sou so deur die week. En ja. Baie mense dink kunstenaars, julle, ek weet maandag gewoonlik is julle rustdag, want ja. Daar rower raamweek. Maar hoe lyk jou weekskedule? Is jy besig deur die week? Ja, wat ek ook doen is ek is betrokke by Hannah Charity. En dit is ek is elke dinsdag ry ek Elandspoort en na Elandspoort is 'n gemeenskap poorest of the poor. Hulle noem hulle die POP gemeenskap. Okay. Ja. En dan doen ek bietjie werk daar met die jong girls van daai gemeenskap en ek sit met hulle en ek gesels met hulle en ons deel bietjie ons gevoelings en jy weet ek is maar net daar vir hulle want hulle ken nie van vroue goed nie, hulle ken nie van wat aangaan, jy weet hulle ja, ken nie. So jy gee letterlik bietjie persoonlike aandag. Ja. Definitief intense persoonlike aandag aan almal en praat met hulle oor die dinge van die lewe en wat hulle nodig is daar. Dit is verskriklik. Ja, dit is baie erg, ja. Dit is rarig baie erg, maar dit is amazing om te sien wat al als verander het daar vanat Hannah Charity daar begin het. En ek meen dit is al 10 jaar wat daar Charity aan die gang is en sy het nie net Elandspoort nie, sy het hoeveel ek weet nie baie gemeenskappe wat onder haar charity val wat sy wat sy nou help. Ja, so en dis ongelooflik om te sien dat mense soos Carlene en Bobby ook betrokke nou is by die charity by Benoni en ek weet Jonita het ook nou 'n plekkie opgesit iewers in Wolmer, dink ek, of iets. Maar dis nice van julle, nê? Ja, 'n mens moet betrokke raak by die plekke want dan besef 'n mens wat regtig aangaan in die wêreld want jy mense het hierdie vaag idee van wat arm is totdat jy in 'n plek soos Elandspoort inloop en jy sien dat 'n gesin van 8 mense bly in 'n een slaapkamerhuis en al 8 gebruik dieselfde tandeborsel. Dan besef jy hoe erg dit regtig is. En dit hou mens ook seker 'n bietjie humble, nê, 'n bietjie nederig. Ja, definitief. Nee, maar dis een ding van jou, Lisa, wat ek moet sê in al die tyd, never mind hoeveel aanhangers jy kry en hoe gewild jy geraak het, hoeveel mense weet wie jy is. Jy het nog altyd dieselfde gebly. En ek meen ons jy kom al 'n lang tyd wat ons al interviews doen en saam kuier en well done dat jy nog steeds plat op die aarde bly. Dit is nice van jou. Baie dankie, maar niks wat ek het of wat ek doen is ek nie. Ek meen dit is absoluut net die Here wat sy genade is maar net so groot. Ek meen ja, so ek kan net vir die Here dankie sê en dit is maar hoekom 'n mens kan niks vir jouself vat en dink, "Ooh, ek is so goed en ek is so dit nie." Ek weet, ons sê dit altyd maar 'n halfuur is heeltemal te min met jou. Ons wil weer so maak, maar baie sterkte vir 2016. Wat lê vir jou voor vir die helfte van 2016 en oor is? Ja, dankie. Ag, ek dink ons sal sekerlik maar 'n bietjie op toer gaan met hierdie CD. So as die musiekvideo nou eers uit is, bietjie kyk na optredes, toer en so aan. En ja, so ek is opgewonde nou, die musiekvideo word een van die dae geskiet. Awesome. So ek kan nie wag om dit te doen nie. Lekker. En hoopelik soos weer praat, dan sit jou ma hier met die klinkend op die skoot. Maar ek moet vir jou sê dat ek het een van al twee, ek te sien kien 'n dogter. My Lighty is nou so amper 2 jaar oud. Lighty is rof. Daai wat jou ma vir sê eendag gaan jy sien, hulle gaan in jouself en jou dit's waar. Regtig. Dis waar. Ja. Ek is om my beer te kry so. Dis nou te laat vir jou ook. Verstaan jy? Jy's nou klaar groot. Maar baie sterkte. Baie dankie. Dis was so lekker man. Ek sê vir jou baie dankie. Ons maak gou weer so en alle voorspoed vir die nuwe album. Baie dankie. Waardeer dit. Ons gaan uitspeel met It Must Have Been Love, né? Kan ons uitspeel met hom? Ja, wat? Jou weergawe van ons. Ja. Okay. En ons kuier gou weer. Yes, asseblief. Baie dankie. Dankie vir julle. Vat ons op na amper 12:00 toe. Ek gaan vir jou groet. Marius Loos volg op tussen 12 en 3. Kobus vat jou veilig huis toe vanoggend tussen 3 en 6:00. Ek is weer terug op kantoor môreoggend tussen 9 en 12. Ons speel dan uit met Lisa Bronner se weergawe van It Must Have Been Love. Kyk uit vir die CD beskikbaar by alle goeie musiekwinkels en ook op iTunes. Ons praat weer môre.